Hallo en welkom hier by Farm Spice. Ons is vandag hier by VS Agri. Nou okay, as jy op soek na 'n trok om enigiets te vervoer na enige plek toe, Sarel gaan vir jou uitsort. Ek praat bietjie met hom. Hy gaan my meer vertel oor presies wat hulle doen, hoe werk hulle dienste ensovoorts. Maar as jy 'n ding wil vervoer, hier is die adres. Sarel, hoe lyk dit? Nee, goed en self. Nee, doodstil rustig. Sê gou vir my, VS Agri, julle het 'n logistics afdeling ook. Verduidelik my gou so vinnig, hoe werk dit presies? Ek het gedog julle vervoer nou net julle eie kunsmis, maar klink my daar's bietjie meer aan die storie. Ja, nee, ons probeer maar help waar ons kan omdat ons so verskeie takke het. Almal kontak ons juis omdat ons so groot vloot het en transporters wat vir ons ry. So ons probeer maar almal help. Ek het boere wat my vra wat graan, wat ek ook vir graan doen, en ander kalk wat ek by ander plekke bestel, en help ek hulle net met die vervoer omdat ons so goeie diens lewer. Want as die ou sê hy soek 20 trokke daar die oggend, hy sal daar staan. Nee, ons stamp. Yes, ek hou van daai besigheid. Nee, ons stamp hom, ja. Nee, maar jy weet, dit is 'n groot kopseer, ja. Op die einde van die dag, want jy het gewoonlik of geen trokke nodig nie, of al die trokke ja. In die land is gelyk besig met either graan of wat ook al die geval mag wees. So as ek jou reg verstaan, of ek nou voer wil ry na my plaas toe, of ek wil graan wegry van daar af. Ja. Kom ons sê ek stroop en ons doen 'n plaaslaai besigheid waar hulle moet either shuttle na silo's toe of die goed moet Durban toe ry, maak nou nie saak waar nie. Jy gaan daai vir my uitsort, né? Nee, ek sal dit uitsort. Wat lekker is van die dropsite tippers wat ons ook het, soos ek gaan volgende week ook vir 'n agent van my laai ek kunsmis aan, link ek dit met die kalk. So die prys is baie mededingend. Hy het vir my gevra ek moet asseblief probeer sny op die kunsmispryse. Sê ek nee, is nie 'n probleem nie. Dan hou ek daai kalk apart. Ek stamp my lorry op met die kunsmis, laai kalk weer af, stamp hom weer vrede toe, gaan hy weer op, want dis by Marble Hall. So ek link die Marble Hall kalk net weer met die kunsmispryse en dan so niemand gaan by ons pryse kom. Ons is baie mededingend met ons pryse, ja. So wat jy vir my wil sê is, daar's nie baie goed wat jy kan doen nie, maar jy kan organise. Nee, ek kan organise, ja, ek kan organise. Right, so ek is nou op soek na 'n trok of 'n paar trokke, wat ook al die geval mag wees. Yes. Hoe maak ek? Hoe kom ek mee in kontak? Hulle kan net my nommer kontak, 073 197 6069. So hier een hieronder. Right, daai ene. Dis hy daar. Sarel Venter, kontak hom en dan gaan hy vir jou mooi uitsort. Nee, ek sal Dankie Sarel. Right, dit is Sarel Venter van VS Agri Logistics, nê. Nee. So, soos hy sê, hy gaan vir jou pakkie trokke. Beste, hy het soveel vragte, hy het altyd terugvragte ook en kontrakteurs die hele lot. So hy gaan vir jou lorries organise, troppe en troppe van hulle. So, hier is sy nommer of klik op die linkie bo of hier onder en dan kom jy met hulle in kontak. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.